verander, 'n verleentheid en 'n geleentheid. Halleluja. Ek en jy is gered met 'n doel. Because God has a tendency to look down into the valley. Extraordinair sal jou onderskei van die groepie van ordinair. Wie sê die Here vir my? Hy sê, weet jy wat, preek jy die woord, ek sal al lewendig hou. Hartlike goeienaand. Ja nee, dit is weer Sondag aand hier op Kruiskyk en ek gesels weer lekker met u vanaand rondom die woord van die Here hier vanaf Newcastle, KwaZulu-Natal af. En altyd 'n voorreg sê ek vir julle om met julle te kan gesels en sommer net daar waar jy jouself bevind. En verlede week het my man bedien oor jy moet nie daai roer wat in jou is jy moet dit gebruik. Moenie laat die vyand kom en 'n demper sit op die stem wat die Here jou gegee het om tot eer en verheerliking van sy naam iets te kan doen en te beteken nie, want ek en jy het die krag en autoriteit by die Here gekry om hierdie stemme van ons te gebruik tot eer van sy naam en natuurlik ook in sy diens om vir ander te gaan vertel dat Jesus red en dat Jesus het hulle lief en dat Jesus is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Nou voor ek vanaand met jou gaan gesels rondom die woord, wil ek graag net 'n vriendelike beroep op u doen. Indien u sou belangstel om ons te nooi, het sy dit vir vrouekampe, mannekampe, damesoggend, manneoggend, dienste, naweekdienste, enkeldienste, is u baie welkom om met my man kontak te maak. Op die einde van hierdie uitsending sal u ons nommers op die skerm kry en dan is u baie welkom om ons te kontak en kan ons dan net kyk waar is die plekkie oop in die dagboek en dan kan ons u kom besoek soos wat die Here dit ook al wil. Maar nietemin, ons is nou by vanaand en ek wil vanaand baie rustig met jou kom gesels rondom 'n skrif wat die Here hier in 2 Kronieke 14:11 van my gegee het, maar ek wil graag 'n paar verse voor dit lees. 2 Kronieke 14, hier vanaf vers 7. Hy sê, daarom het hy aan Juda gesê, laat ons hierdie stede opbou en 'n muur omring en met torings, poorte en grendels, terwyl die land nog vry voor ons lê, want ons het die Here onsse God gesoek. Ons het gesoek en hy het ons rus verskaf rondom. Hulle het toe gebou en was voorspoedig. En Asa het 'n leer gehad wat skild en spies dra. Uit Juda 300.000 man, uit Benjamin wat die skild dra en boogspan 280.000. Hulle was almal dapper helde. En Serach die Kusiet het teen hulle uitgetrek met die leer van 1 miljoen, met 300 strydwaans, en hy het gekom tot by Maresa. Toe trek Asa uit hom tegemoet, en hulle die slagorde opgestel in die dal Sefata by Maresa. Nou kom ek hier by vers 11, en dis die skrif waaroor ek vanaand met jou wil praat. En Asa het die Here sy God aangeroep en gesê, Here, niemand kan help soos u, tussen die magtige en die kragtelose nie. Help ons, Here onse God, want op u steun ons, en in u naam het ons teen hierdie menigte gekom. Here, u is onse God. Laat geen sterfling naas u magtig wees nie. En die Here het die Kusiete voor Asa en Juda verslaan, en die Kusiete het gevlug. Dit is vir my so, ek wil sê asemrowend, die blote feit, dat Asa besef in hierdie geleesde gedeelte, hoe afhanklik hy van die Here is, en hoe nodig hy die Here het. Ek en jy, wie vanaand hier luister en met mekaar gesels sommer hier oor die televisieskerm, ek wil vanaand vir jou vra, besef jy werklik nog hoe nodig het jy die Here? Besef jy werklik nog dat jou afhanklikheid alleenlik van die Here jou God is?
Want hy is al een wat vir jou en my kan deurdra. Hy is al een wat ons kan beskerm. Hy is al een wat 'n laar van engele rondom ons kan sit en die engele aangaande jou en my bevel kan gee om ons op die hande te dra, sodat ons voet nie teen 'n klip stamp nie. Nou hy het werklik besef dat hy die Here baie nodig het, want kom ons wees maar eerlik, ek het vir jou gelees, hoe groot is die leer van Asa? Altesaam 580.000 man, teenoor die 1,3 miljoen van die vyand wat teen hom opgetrek het. Nou Asa het geweet dat hy 'n toevlug in die Here het. Baie kere is ek en jy in omstandighede en dan wil ons hulp soek op allerhande plekke. Ek en jy soek hulp by broer A of suster C, en ons dink wel, hulle is by magte om ons uit 'n situasie uit te help. Ek wil vanaand vir jou sê wat jy luister. Ek sê nie dis fout dat mense jou help nie, want die Here gebruik ook mense. Maar wanneer jy jou hulp spesifiek by mense en by instansies gaan soek, dan is dit but for a moment. Dis vir 'n oomblik. Jy word nou uit jou omstandigheid uitgelig. Jou finansiële krisis word nou verlig vir jou. Maar wat van volgende maand en die maand daarna? Wat van môre en oormôre? Ons kan tog nie die hele tyd net ons hulp gaan soek by mense nie, want that is but for a moment. Maar wanneer ek en jy kind van God kan besef hoe nodig ons die Here het en hoe afhanklik ons van hom is, dan kan hy dinge verander wat nooit weer op jou pad gaan kom nie. En wanneer iets op jou pad kom, gaan jy weet, Lord, you have got this. Here, my swak hand is in u sterke hand, want ek weet, you have got this. En Here, u sal voor my uittrek en u sal die hoogtes gelyk maak. Nou hier kom hierdie groot army teen hom, 1,3 miljoen teen 580.000. Maar wat die vyand nie besef het nie, is dat hulle nie te doen gehad het met Asa nie, maar met die God van Asa. Ek wil vir jou sê, dit is tyd dat die vyand weer op 'n plek sal kom, wat hy van jou en my sal wegvlug, want hy sal sien dat dit is nie ek en jy nie, maar is die Here in en deur ons, not by power, nor by might, but by your spirit, O Lord. Ek en jy, kind van God, sit baie keer moedeloos, elendig, beklaanswaardig, want hierdie een wil my nie help nie, en daai een wil nie na my gesaanlik luister nie, en na my klagtes luister nie. Maar ek wil vir jou sê, daar's 'n vriend, wat sterker aanhang as 'n broer, en Jesus is sy naam. As ek kyk hier na die geleesde gedeelte, waar hy sê, Here, niemand kan help soos u nie. Ek wil hê jy moet dit in jou kop kry vanaand, en dit moet ingedruk word en ingeënt word in jou in. Here, niemand kan help soos u nie. I'm facing this army. I'm facing this problem. Maar Here, as ek hom gaan face, gaan ek verloor. Here, as ek dit alleen gaan face, gaan ek vernietig word. Gaan ek ten gronde gaan die vyand oor my loop. Maar as ek vanaand weet, dat Here, u is in beheer, en ek rig my oë op u, want u is my hulp. U is die een wat voor my sal uitgaan, Here, dan weet ek dat ek veilig is. Psalm 28 vers 7 sê, die Here is my sterkte en my skild. Op hom het my hart vertrou, en ek is gehelp. Wil jy kind van God gehelp word? Wil jy gered word? Wil jy verlos word? Wil jy genees word? Wil jy uitgeruk word soos 'n brandhout uit die vuur? Dan wil ek hê jy moet vanaand besef dat jy soos Asa moet sê, Here, niemand kan help soos u nie. Niemand nie, net die Here, ons God alleen. Ek kyk na Jesaja 45 en die engel sê, I will go before you and level the mountains. I will shatter the doors of bronze and cut through the bars of iron. Hoeveel kinders van God sit nie in tronke vanaand nie, geestelike tronke wat die duiwel om jou
opgestel het, hierdie bars of iron en hierdie doors of bronze, en hy wil net hê, jy moet daar in jou hoekie sit, en jy moet jouself so jammer kry, en jy is eintlik 'n gevangene van jou eie omstandigheid, omdat jy negatief is, omdat jy hulp soek by vlees, en die woord van God sê eintlik, vervloek is hy wat vertrou op die arm van prinse. Ek en jy, kind van God, moet leer om ons toevlug te vat na die Here ons God toe. Dit gaan nie makliker raak daar buite nie. Kom aan, kom ons wees eerlik. 1,3 miljoen teenoor 580.000. Jy is uitoorlê al klaar. Dis eintlik 'n no-brainer, fisies gesproke, as jy nie die Here aan jou kant het nie. Dis 'n no-brainer, die enemy gaan oor jou loop. Maar ek en jy, wie gered is uit genade, gewas in die bloed van die lam, wat die roer gekry het, waarvan my man gepraat het, wat die autoriteit gekry het, wat die sleutels gekry het om te sluit en te ontsluit, ons is in beheer as het ware, omdat greater is he that is in me, than he that is against me. Watter mountain, watter berg is daar vanaand voor jou, kind van God? Dit voel vir jou, jy kan daar nie oor nie. Maar ek wil vanaand vir jou sê, with Christ in the vessel, we can smile at the storm. Jesaja 62:6, hy sê, o Jerusalem, ek het wagte op jou mure uitgesit, wat gedurig deur die hele dag en die hele nag nie sal swyg nie. Come on, jy het stil geraak. Waar is jou stem wat die Here jou gegee het? Waar is die autoriteit wat God jou gegee het, kind van God? Hy sê hierso, wat die hele nag en dag nie sal swyg nie. Ek en jy moet leer om ons mond oop te maak, om op ons staanplek te wees en te weet dat ons is die kop en nie die stert nie. En dan gaan die vers verder en hy sê, o julle, wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Die Here gee vir ons eintlik 'n oop uitnodiging. Kom herinner my wat ek vir jou gesê het. Kom herinner my wat daar in my woord geskrywe staan. Halleluja, want ek is 'n waarmaker van my woord. Sou ek iets sê en dit nie doen nie? Is die Here se oor dan te swaar om jou geroep te hoor? Is sy arm dan te kort om jou te hulp te kom? Nee, 1000-maal nee, kind van God. Dit is tyd dat jy jou oë sal kry op Jesus Christus, die volëinder van jou geloof. Die een wat voor jou uitgaan en die een wat ook jou agterhoede is. Die een wat hierdie mountains, man die Engels sê dit so mooi, sê I will level it. Hy maak dit plat, hy maak dit 'n gelykte. Wanneer hierdie enemy nog teen jou opstaan, kom die Here en hy maak hom plat voor jou. En dit is wat in hierdie verhaal gebeur het. Die Here het voor Asa uitgetrek, omdat Asa hulp by hom gesoek het, omdat Asa hom aangeroep het. Roep my aan in die dag van benoudheid, en ek sal jou uithelp, en jy moet eer aan my gee, sê die woord van die Here. En hier kom Asa met hierdie bietjie mense, teenoor hierdie baie van die vyand. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will lift up a standard against him. Want die Here leef binne in my en jou, kind van God. Jy het autoriteit gekry om die vestings van die vyand neer te werp. Maar die Here gaan en hy verjaag hierdie vyand as ware voor Asa uit. En dan kyk ek hier na vers 13. Hy sê, en Asa en die manskappe wat by hom was, het hulle agtervolg tot by Gerar. En van die Kesiete het soveel geval, dat daar vir hulle geen herstel moontlik was nie, want hulle was gebreek voor die aangesig van die Here en voor sy leer. Hoor jy wat sê die woord van God? Hy het die enemy verbreek. Hy het hulle gekrash, halleluja, soos wat jy op die skorpioene en die slange moet trap volgens Lukas. Die Here sê, hy's onder ons voete. Ek en jy het hom oorwin deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Hy sê hulle is so verslaan, hulle is so verbreek, dat hulle nooit weer sou kon opstaan nie. Hulle was gebreek voor die aangesig van die Here. En dan kom hy sê, en al die stede rondom Gerar oorweldig, want die skrik vir die Here was op hulle. Dis weer tyd dat die duiwel sal skrik en bewe vir jou, kind van God, want jy het die krag en die salwing van die Heilige Gees, wat die verskil maak en wat die juke sal breek.
En hulle het al die stede geplunder, want daar was 'n groot buit in. Nou kom aan, hoeveel keer beroof die duiwel nie vir jou en my van die skatte wat die Here vir ons in die geestelike gegee het nie. Ja, selfs ook in die vleeslike. Dan sit die enemy en hy sit sy ou vlaggie daarop en hy bou sy troon op jou blydskap en op jou oorwinning. Maar hier kom hy en Asa met die hulp van die Here wat voor hom uitgaan en wat hierdie hoogtes gelyk gemaak het, hy gaan in hierdie stad in en hy kry hierdie groot byt. Hy vat die groot byt. Hulle het ook die tente met die vee oorweldig, klein vee en menigte en kamele weggevoer. Daarna het hulle na Jerusalem teruggekeer. Ek wil vir jou sê, wanneer jy in daardie fight is vir jou lewe, you take back what the enemy has stolen from you. And when you have taken it all back, nie 'n klein stukkie nie, jy vat alles terug. Die woord van God sê, 7voudig sal hy dit teruggee. 7voudig sal ons terugvat wat die vyand van ons beroof het. Hy sê, en daarna het hulle na Jerusalem teruggekeer. Ek wil vir jou sê, daar's 'n tyd om te fight en daar's 'n tyd om stil te wees. Daar's 'n tyd om te fight en daar's 'n tyd om in die rus van die Here in te kom. Nou vra ek jou hierdie vraag vanaand. In wie se hand is jou swakhand vanaand? Op wie vertrou jy, kind van God? In wie is jou geloof gesetel? Of is jy vanaand dalk op 'n plek waar jy voel jy's gestroop van alles wat jy eens op 'n tyd in jou lewe gedra het, daardie autoriteit, daardie krag. Ek wil vir jou sê, daar is hoop. Daar is altyd hoop en ek sê dit seker op baie uitsendings. Daar is hoop vir jou en daar is hoop vir my. Jesus leef, halleluja. Hy het opgestaan, triomferend oor die dood, triomferend oor die hel. Hy het vir jou en vir my 'n plek gaan voorberei. En die woord van die Here sê in Johannes 14, hy sal weer kom en hy sal ons kom haal, sodat ons kan wees waar hy is. Wil jy wees waar hy is? Dan wil ek vir jou sê, you've got one more river to cross, one more battle to fight. Man, jy het nog een mountain wat jy oor moet gaan, en die Here gaan 10-1 daai mountain vir jou plat vee ook, as jou vertroue op die Here jou God is. Ek het vanaand miskien nie baie woorde vir jou nie, maar ek wil hê dat jy moet glo, dat tussen jou en jou probleem, tussen jou en jou enemy, is die Here ook. Hy is voor jou, hy's tussenin, en hy's ook agter jou. So jy is rondom beskik, rondom Jerusalem's berge. So beskerm die Here sy volk. Come on, kind van God, skep vanaand moed in die wete dat Jesus leef. Hy gaan jou nie los nie. Hy gaan sorg dat jy wen. Jy sal die vyand, jy sal hom verslaan. Jy sal hom vertrap en verbrysel onder jou voetsool. Want dis nie jy nie, maar dis die Here binne in jou. En al wat jy en ek hoef te doen, is om te sê, Here, ek weet dat niemand my kan help soos U nie. Niemand kan my help soos U nie. Wil jy dit vanaand saam met my verklaar? Wil jy dit vanaand saam met my erken en bely? Here, daar's niemand wat my kan help soos U nie. Here, baie dankie dat U ons hulp is. Here, dankie dat U ons redder is. Dankie, Here, dat U vooruit trek en hoogtes gelyk maak. Dat U ook ons agterhoede is. Dankie dat U ons sit en ons opstaan is, Here. En dankie dat ons vanaand opnuut kan weet, Here, that no weapon formed against us will prosper, because greater is He that is in us than he that is against us. Ek eer en loof en prys U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Koningskind, mag die Here vir jou seën in hierdie week. Mag hierdie woord 'n werklikheid, 'n rema woord in jou hart. En mag jy herinner word aan hierdie woord van God. 'n gebleste, geseënde, gesalfde week word jou toegebid. Totsiens.